bring it to me now. The fragrance of those promises you never dared to vow. The splinters that you carry, the cross you left behind. Come healing of the body, come healing of the mind. And let the heavens hear it, the penitential hymn. Come healing of the spirit, come healing of the limb. Behold the gates of mercy, an arbitrary space, and none of us deserving the cruelty or the grace. Oh, solitude of longing, where love has been confined. Come healing of the body, come healing of the mind. Oh, see the darkness yielding that tore the light apart. Come healing of the reason, come healing of the heart. Oh, troubled dust concealing an undivided love, the heart beneath is teaching to the broken heart apart. Oh, let the heavens falter and let the earth proclaim. Come healing of the altar, come healing of the name. Oh, longing of the branches to lift the little bird. Oh, longing of the arteries to purify the blood. And let the heavens hear it, the penitential hymn. Come healing of the spirit, come healing of the limb. Oh, let the heavens hear it, the penitential hymn. Come healing of the spirit, come healing of the limb. Wees my genadig, o God, na u goedertierenheid. Kyk, u het 'n welgevalle aan waarheid in die binneste, en in die verborgene maak u aan my wysheid bekend. Laat my vreugde en blydskap hoor. Gee my weer die vreugde van u heil, en ondersteun my deur 'n gewillige gees. Here, open my lippe, dat my mond u lof kan verkondig, want u het geen lus in slagoffer nie, anders sou ek dit gee. In brandoffer het u geen behaag nie. Die offers van God is 'n gebroke gees, 'n gebroke en verslae hart sal u, o God, nie verag nie. What you're after is truth from the inside out. Enter me then, conceive a new true life. God, make a fresh start in me. Shape a Genesis week from the chaos of my life. Don't throw me out with the trash or fail to breathe holiness in me. Going through the motions doesn't please you. A flawless performance is nothing to you. I learned God worship when my pride was shattered. Heart-shattered lives ready for love don't for a moment escape God's notice. Heart-shattered lives ready for love don't for a moment escape God's notice. Heart-shattered lives ready for love don't for a moment escape God's notice.
Ons het nou die dag by vriende van ons gekuier en my vriend vra, kan ek vir jou pizza met salami opmaak? En ek antwoord, ja dankie, dis perfek. En Everhard, hulle 7-jarige, roep my toe eenkant. En hy sê vir my, Tannie, ons sê nie daai woord in ons huis nie. Ek is eers heel ontkant gevang. Ek dink, het ek nou weer gevloek? Of wat het ek nou weer gedoen? En ek vra toe vir hom, Everhard, wat het ek gesê? En hy sê, Tannie, jy het gesê, en hy klank dit, P-R-F-E-K. Ons mag nie daai sê nie. Dis eintlik iets wat nie regtig bestaan nie. Die wind was uit my seile. En die asem in my siel. Nog 'n storie. Oorvertelde een. Die keer. Daar was 'n ou man wat in 'n dorpie in Indië gebly het. En elke oggend het hy 'n lang stok oor sy skouers gesit, met 'n waterpot aan elke kant. En dan het hy kilometers ver geloop na die rivier toe, om vars water vir sy familie te gaan haal. Die 2 potte was nie dieselfde nie. Die een het 'n klomp klein krakies in sy kant gehad, en daarom het hy gelek. Die ou man het al 2 potte by die rivier volgemaak, maar teen die tyd wat hy by die huis gekom het, was die gekraakte pot net half vol. Die water het langs die pad uitgeloop. Mettertyd het die gekraakte pot al hoe meer verleë begin voel, omdat hy nie sy werk behoorlik kon doen nie. En op 'n dag, terwyl die ou man weer die potte by die rivier volmaak, praat die gekraakte pot met hom. 'n Storie, né? Ek is jammer. Ek voel so skaam dat ek nie my werk so goed soos die ander pot kan doen nie. Die ou man glimlag en sê, vandag, op pad huis toe, wil ek hê, jy moet nie uit skaamte afkyk nie. Kyk eerder op na die kant van die paadjie. Die gekraakte pot het huiwerig ingestem. Toe hulle van die rivier af wegstap en op die paadjie kom, kon hy sy oë nie glo nie. Aan sy kant van die pad was daar 'n pragtige ry blomme. Jy sien, sê die ou man, ek het nog altyd geweet van jou krake. So ek het blomsaadjies langs jou kant van die paadjie geplant. Elke dag het jy hulle nat gemaak, sonder dat jy dit eers besef. En nou pluk ek hierdie blomme en deel hulle skoonheid met die hele dorp. Ek het nog altyd gedink, daar's 'n slang in die gras, as ek hierdie woorde van Jesus raak lees of hoor uit iemand se mond op 'n kansel. Be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect. Die Afrikaans het my met so 'n bietjie meer vrede gevul, maar daar het vir my nog steeds iets geskort as ek dit meet nie, maar as ek dit met Jesus se karakter probeer vereenselwig. Wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemele volmaak is. Tot ek die oorspronklike betekenis opgespoor het. Dis nie perfek, soos wat ons dink perfek is nie. Dis nie foutloos nie. Dis heel. Dis eintlik nader aan kompleet. Of dit wat ons bedoel as ons sê, iemand het integriteit. Integer of integral beteken heel, kompleet. In sy onbeskadigde, onvervalste, onverminderde, suiwer, egte, waaragtige, opregte vorm. Die message vertaling van hierdie einste Matteus 5 vers 48 sê, in a word, what I'm saying is, grow up. You are kingdom subjects. Now live like it. Live out your God-created identity. Leef uit jou God gegewe, jou
jou binnekant, jou identiteit. Live generously and graciously toward others, the way God lives toward you. Richard Rohr skryf dat 'n beter vertaling van wees perfek in hierdie konteks sou wees barmhartig. Net God is volmaak, maar ons kan deel in God se volmaakte barmhartigheid, in God se volmaakte liefde, in sy alles insluitende en onpartydige liefde. Saint Bonaventure het gesê, Christ is the one whose center is everywhere and whose, nou twyfel ek oor hoe om hierdie woord uit te spreek, circumference is nowhere. Dis die heelheid wat jou vashou. Jy kan dit nie rasioneel bereken of beheer nie. Al wat jy kan doen is om te val in hierdie heelheid wat jou vashou as jy ophou om uit te sluit, selfs die donkerste dele van jouself. Rohr skryf verder so, hy sê, feeling compassion for ourselves in no way releases us from responsibility for our actions. Rather, it releases us from the self-hatred that prevents us from responding to our life with clarity. The only real perfection of which humans are capable is to include, absorb, forgive, and transform human imperfection. Humans are conduits and transformers much more than self-sufficient generators. Such is the character of a whole and holy human being. Ek dink aan die storie in Lukas 7, waar die sondige vrou aankom by die skrifgeleerde Simon se huis, en sy giet olie oor Jesus uit, en sy soen sy voete, en Simon is heel taken aback. Hulle staan daar, en hulle kan eintlik nie deal met hierdie vrou nie, en Jesus sê hierdie woorde, she who has been forgiven much can love much. 'n ander vertaling, en haar sondes, wat baie was, is haar vergewe. En dan bestaan daar bietjie verskille oor presies wat die sin beteken. Is dit omdat of want? Maar dit wat ons daaruit kan vat is, as ons nie baie vergewe is nie, as ons nie weet dat ons 'n behoefte het aan vergifnis mekaar en aan God nie, en van God nie, dan kan ons nie lief hê nie. Die juiste ding wat ons probeer wegsteek, wat ons probeer bedek, is dit wat ons oorgee aan liefde. Hoe ons probeer wegkruip van die liefde, is eintlik ons grootste behoefte. Fernando Pessoa het insig hier in Openbaar toe hy geskryf het, to be great, be whole. Don't exaggerate or leave out any part of you. Be complete in each thing. Put all you are into the least of your acts. So too in each lake, with its lofty life, the whole moon shines. Thomas Merton het gesê, in all visible things, there is a hidden wholeness. En as Parker Palmer kommentaar lewer hierop, bly hy nugter en hoopvol. Hy sê, Merton's words can at times sound like wishful thinking, afraid that our inner light will be extinguished or our inner darkness exposed. We hide our true identities from each other and become separated from our own souls. We end up living divided lives, so far removed from the truth we hold within that we cannot know the integrity that comes from being
what you are. Wholeness does not mean perfection. It means embracing brokenness as an integral part of life. Knowing this gives me hope that human wholeness, mine, yours, ours, need not be a utopian dream. If we can use devastation as a seedbed for new life. My pa sê altyd, kerk is nie 'n plek vir gebrokenis nie. Kerk is 'n plek vir gebrokenis wat dit weet, wat dit herken in mekaar, wat dit erken van myself. Ek het onlangs 'n podcast geluister en die gas het iets gedeel wat my bygebly het. Hy is eintlik 'n wetenskaplike in awe, 'n wetenskaplike wat verwondering navors en bestudeer, interessante werk, né? En hy sê toe dat verleentheid as emosie die ding is wat die meeste vertroue by jou medemens inboesem. Om te kan bloos, so eg menslike ding, die kapasiteit om verleë te voel. Die dinge wat ons probeer wegsteek of bedek, omdat ons dink God en mense sal ons onmoontlik kan lief hê as hulle dit sien of weet, is ons wegkruip vir die liefde. Die psalmdigter het dit, soos ons weet, op die harde manier geleer, en hierdie vertaling van Psalm 51 in die message is vir my so mooi. Hy sê, nou praat hy met God, what you are after is truth from the inside out. Enter me then, conceive a new true life. God, make a fresh start in me. Shape a Genesis week from the chaos of my life. Op 'n ander stadium sê hy, my lewe is 'n oop boek voor u, so nou kan u doen wat u wil. Don't throw me out with the trash, or fail to breathe holiness in me. Going through the motions doesn't please you. A flawless performance is nothing to you. I learned God worship when my pride was shattered. En dan die deel wat ons voor die boodskap ook oor en oor gehoor het hoe dit herhaal is, heart-shattered lives ready for love. Heart-shattered lives are ready for love. And that don't for a moment escape God's notice. En die Afrikaans is so mooi, u het 'n welgevalle aan waarheid in die binneste. David Benner het geskryf, spare me perfection. Asof hy geweet het dat om bo te bly, om te maak of jy on top of things is, vat baie meer energie as om actually maar net te val. Spaar my perfeksie. Give me instead the wholeness that comes from embracing the full reality of who I am, just as I am. Paradoxically, it is this whole self that is most perfect. As it turns out, wholeness, not perfection, is the route to the actualization of our deepest humanity. Mona Maree het by 'n retreat wat ek gelei het, hierdie bekende gedig van Mary Oliver so vertaal, wat sy noem Willigaanse. Hou op om so hard te probeer goed wees. Jy hoef nie die hele namib op jou knie te deurkruis terwyl jy om vergifnis smeek nie. Die sagte dier van jou menslyf is gemaak om lief te hê wat jy lief het. Vertel my van jou wanhoop, joune, en ek vertel jou myne. En intussen gaan die wêreld aan. Intussen beweeg die son en die helder reendruppels oor die landskappe, oor die vlaktes en diep woude, die berge en riviere. Intussen is die Willigaanse hoog in die skoon blou lug op pad huis toe. Wie jy ook al is, hoe eensaam ook al, die wêreld bied homself aan vir jou verbeelding, roep na jou, soos die Willigaanse
kras en opwindend. Oor en oor kondig hulle jou plek aan in die familie van alle dinge. Ons kan nie behoort in die familie van alle dinge waarlik lief hê en liefgehê word as ons wegkruip agter die vye blare van perfeksie nie. Ons sal altyd soos indringers, soos imposters voel en nooit ons plek ontdek nie. As ons net die blink gevryfde dele van onsself wys vir mekaar, leef ons altyd gefragmenteerd. 'n groot waarheid in die lewe is, jy kan net te bowe kom wat jy insluit. You cannot transcend that which you don't include. By Envia probeer ons regtig ruimte skep, wat ons baie keer noem sirkels, of as ons in sirkels sit, vir heelheid, vir heling, vir die siel om haar opwagting te kan maak. Want die reis na binne en na 'n onverdeelde lewe om met al jou kante vorendag te kom, om eintlik om uit te kom voor jy uitgevang word, is nogal vreesaanjaend. En dis nogal vreemd, want dit is so teen hierdie tyd waarin ons leef, dat ons getuies en gidse en gemeenskap nodig het om ons siele in ons midde, in hulle midde te verwelkom. Waar my onstage performance en my backstage self een word. Al is dit vlietend en vlugtig. En ek dink dit is wat Paulus seker bedoel het toe hy gesê het, laat julle lewens wandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Dat die afstand tussen dit wat regtig diep in my lê en dit wat ek sê en uiteindelik wat ek wil hê, al hoe meer krimp. Miskien is dit integriteit. En dis ons grootste vrees en ons diepste begeerte. Ek het onlangs weer ervaar by Francois van Cooke se show, toe 'n skare mense eintlik amper hand op die bors, soos in 'n volkslied, saam bely het, ek lê my wapens neer. Vanaand vir die eerste keer sien ek myself in jou oë. Ek het hierdie oorlog verloor. En dan, ek het genoeg gegee, ek het genoeg geskree, ek het lankal teruggeleer, maar nog steeds het ek probeer vlug soos 'n verraaier van dit wat my vashou. Daar was monsters in die donker. Toe vind ek jou. Ek sweer, geen pretensie, geen beheer. Ons grootste vrees en ons diepste begeerte. Heil saam, heel saam. Marion Woodman, wat ongelooflike werk gedoen het oor archetypes en haar boek wat vir my die bekendste is, omdat dit so praat met my, is Addiction to Perfection. En sy skryf, in our yearning to be perfect, we have mistaken perfection for wholeness. We think we cannot love ourselves until we and others meet some external standard. Depression, anxiety, in fact, most neuroses and compulsions are ultimately a defense against loving ourselves without condition. We are afraid to look at the damp, dark, ugly, yet exquisite roots of being that stretch deep into our survival chakra. We are fearful of finding that the spirit is not there, that our home is empty, even as our outer home is empty.
Yet it is in that place of survival that spirit longs to be embodied so that the whole body may become light. Ego wants to be the God of our own idealized projection. Spirit wants to be incarnated in our humanity, where it can grow in wisdom through experience. To strive for perfection is to kill love, because perfection does not recognize humanity. Ek wil ook net dankie sê vir Everard. Ek het 'n nuwe vloekwoord aangeleer en dit sê glad nie lekker nie. Kom ons bid saam. Here, heelmaker, genees Heer. Dankie dat U alreeds al ons dele sien, selfs die wat ons so sorgvuldig probeer wegsteek en bedek vir mekaar. Dankie dat U dit sien, dat U ons raak sien, dat U eintlik vra, waar is jy, omdat U al die dele wil sien, en dat U ons steeds en aanhoudend en oneindigend en alles insluitend liefhet. Help ons om dit wat ons as donker te sien. Help ons om die oortuiging te hê om dit na die lig te wys. En dat selfs ons krakies, eintlik juis ons krakies, ons gawe kan wees in U koninkryk. Maak van ons 'n gemeenskap van gebrokenis wat dit erken en daarom in die heelheid kan saam leef. Amen. Dankie dat ons ook as 'n gemeenskap so kan aanhou saam wees, as ons nie kan saam wees in vlees nie. En soos elke Sondag kan jy ook finansiëel bydra deur die SnapScan kode te gebruik of die bankbesonderhede op die app of op die web kry. 'n mooi week vir jou. Mag jy die guts hê om jouself in al jou multitudes en jou fasette te deel met ander.